is Mornay Strydom, 'n doodnormale mens, maar ek kry my krag van 'n abnormale God. Ons wil julle graag uitnooi, ja jy, wat hierdie video kyk, ons nooi jou uit, na die 19e Mei, na ons Praise and Worship aan. Dis van 6:00 tot 7:30, en is net R10 ingang, maar as jy onder 13 is, sit verniet, maar ons wil graag vra, bring asseblief jou ouers, want in die Bybel staan, wanneer jy 2 of meer by mekaar kom, daar tree die Here in. So dink net wat gaan gebeur daai aand. Die Here gaan beslis intree en wonderwerke gaan gebeur. Jy wil nie een van die grootste jeug byeenkomste van jou lewe mis nie. I wanna sign your name to the end of this day. No doubt. Jy is so sterk soos wat jou gemeenskap is. 19 Mei by Hoërskool Florida van 6 tot 7:30. Sien jou daar. 19 Mei.